Dag sê al die pad van Namibië, nog steeds by Nampo Park hier in Bothaville. Ek is baie bevoorreg om vir Helene Viljoen te hê. Hallo. Sy is van Graan SA en hulle reël die hele Nampo. Helene, vertel ons bietjie sukses, groot sukses. Groot sukses, Henny. Dis altyd lekker om hier te wees en tussen die mense en almal is positief en dis net so lekker gesindheid. So om vir jou 'n bietjie statistieke deur te gee. Ons het oor die loop van Dinsdag tot vandag toe so ongeveer 67 000 mense gehad. Ek het met vanoggend van die produsente gepraat en waar ons gister in 'n ry van 9 kilos in se verkeer gestaan het, staan hulle vanoggend in 11 kilos. Jo. So ons verwag 'n bietjie meer mense vandag. En nee, ons het baie Namibiërs hier raak geloop. Jy sien oral sien Namibiese vlag hier rondvlieg. Ons het met great gesprekke gehad met Namibiese boere Ag, wat lekker. natuurlik nou Nampo toe gekom het om na al die tegnologie te kom kyk, die uitstallers te kom kyk en ek dink baie innovasie terug te vat Namibië toe. Jou boodskap vir Namibiërs om volgende jaar plan te maak en hier by julle uit te kom? Kom. Hierdie is die grootste skou in die suidelike halfrond. Om nog 'n bietjie perspektief te gee, tydens hierdie week is ons lughawe die grootste lughawe in die hele land. Of die besigste, nie die grootste nie. Ons het in hierdie week al oor die 350 helikopters en vliegtuie gehad wat hier geland het. En ek dink om nog so 'n bietjie Namibiërs hier uit te kry en die tegnologie daar buite te kry, sal net kan help. Nee, ons sal daai vliegveld moet registreer dat ons sommer van Namibië af hiernatoe kan vlieg. Vir ons is dit natuurlik briljant om net in die kar te klim hiernatoe te ry. Ek bedoel, dis 'n fantastiese pad hierdie kant toe. Dit het goed gereën. Ek dink dit gaan goed met die boere van wat ons nou al bespreek het. Dis mooi scenery. Mooi scenery. Ons het so 'n kompetisie gehad en ons het dit met die Nampo blad ook deel waar ons getel het hoeveel windpompe ons getel het nou op pad hiernatoe. Al die pad net voordat ons by Nampo Park kom inry het. So ons gaan later dan gaan ons daai bekendstelling maak vir ons kykers wie daai wenner is. So die mense is nogal opgewonde oor daai goedjies. Maar ek dink in terme van die verslaggewing en alles wat hier plaasgevind het, is daar iets wat uitgestaan het met die banke wat nuwe bankwese en finansiering blootgestel het. Ek dink die groot ding vir ons hierdie week is hoeveel die president was hier, die visiepresident, hier's ministers wat kom kyk het en dis 'n groot geleentheid om die belange van produsente oor te dra hoër op in die regering. So ons is baie positief dat daai hart van die produsent ook oorgedra is deur die skou en natuurlik dat produsente al die nuwe tegnologie sien, die netwerkgeleenthede, nie net met banke nie, met saadmaatskappye, landbouchemiese maatskappye. Jy ontmoet mense wat jy nie eens geweet het jy moet ontmoet nie. So dis die groot positiewe wat ons uit die week Boodskap hier dalk vir ouens wat wil kom uitstal hierso, wanneer is julle al gaan julle al bekend maak wanneer mense nou al kan boek vir volgende jaar? My groot wenk, doen vroeg genoeg aansoek. Ja, ja. Ons het tot verlede week Vrydag ouens gehad wat gebel het om te vra om te kom uitstal. En dis 'n ellelange waglys. Hier's klaar ongeveer 800 uitstallers met 'n waglys van amper 500. So doen vroeg genoeg aansoek. Sê gou vir my, Helene, in terme van die kos en goedjies, die manier hoe die uitleg is, dit is net fenomenaal. Jy staan nie regtig in 'n ry nie. Die kos is lekker, daar's altyd lekker koffie. Mense geniet dit. Hulle kom nie net hier vir die fantastiese Nee. boerdery tegnologie en uitstallers en sulke goedjies nie, maar vir die kos ook. Ja, hier's lekker plaaskos. Ek het ook al gisteroggend 'n ontbyt gehad en dan kry jy pap en kaaiings wat jy nie altyd met 'n normale ontbyt kry nie. So dit laat Nampo net so bietjie soos huis voel. Daar's onlangs 'n nuwe uitstalling opgemaak wat kos op 'n ander manier voorstel in die Syngenta saal. So dit is ook lekker om te sien hoe daar uitbreiding en nuwe inisiatiewe oor die park is. In 'n ry, daar is 'n ry waarin jy staan en dis die roomysry. Ek sien die karretjie ry ook hier so rond. So Hy is net daar. jy moet hom net daar staan hy, ja. Maar ja, dit almal is lekker en as jy daar deur die dieresaal loop, dit is nie die skape wat ons in die aand braai vir die kos nie. Net om dit ook oor te dra. Ons het al soveel vrae daaroor gehad. Ja. Nee, dit was vir my interessant. Ons het by die Angus stalletjie en jy weet nou sien jy die bees daar staan en dan gaan jy net daar na die plaas kombuis toe en kry jy 'n lekker Angus wrap. Dit was nogal great. Datums vir volgende jaar al bekend, nog nie bekend nie? Is maar gewoonlik 13 tot 16 Mei. Ja, hou dit in die dagboek en ons wil julle verseker meer Namibiërs volgende jaar hier sien. Nee, dis ons werk om meer Namibiërs hier te kry voor die tyd. Ek weet ek gaan definitief my Dis goed. akkommodasie vroeg genoeg uitsorteer. Dis ook belangrik. Dit is altyd 'n kopseer. En ons gaan wag om te kyk hoeveel windpompe dit is. Yes, baie dankie vir julle gasvryheid. Dis net Dit was ongelooflik. Jy weet, Agri Monitor was trots om hier te wees hierdie week. Vandag is die laaste dag en ek dink jy het vroeër gepraat van die hoeveelheid mense wat tot vandag toe nou gekom het. Maar soos jy gesê, daai rye staan so, jy verwag plus minus nog steeds 20 000 mense vandag. Ja. So ons hoop om ons rekords van verlede jaar te breek. Verlede jaar was dit so 85 000 mense. So ons is amper daar, maar kom ons kyk wat gebeur. Nee, ek is seker julle sal. Leen, baie dankie vir jou Dankie. tyd. Groete van Namibië en 'n Bietjie volgende jaar by julle kom kuier. Yes, asseblief, jy's meer as welkom.